Nadat Katrein die kat en klein Mila muis van ou Wolf ontslaag geraak het by die hoë boom, is hulle reguit op pad Bakrans toe. Hulle was nog nooit by die Bakrans nie en van Bobbejane het hulle niks geweet nie. Hulle het maar gehoop die Bobbejane sou hulle vriendelik ontvang en vir hulle 'n kansie gee om 'n bietjie te rus en iets te eet voordat hulle die laaste deel van hulle reis na ouma Magrieta Muis se huisie naby die rivier aandurf. Klein Mila het styf aan haar nessie agterop Katrein se rug vasgehou. En so nou en dan lig die kombersie op wanneer Katrein oor iets spring en dan kan Mila sien waar hulle al trek. Toe hulle by die bakkrans kom, gee Bobby Bobbejaan een blaf. Boham, wie is jy en wat wil jy hê? Ek ken jou nie. Jy is nie een van ons bosdiere nie. Middagneef Bobby, sê Katrein ewe vriendelik. My naam is Katrein en ek is 'n kat. Ek kom van boer se plaas af en ek was nog nooit in die groot bos nie. Van watter katte is jy? Jy is nie dalk familie van Tian Tier of die klomp luiperds nie, wil Bobby dadelik weet. Nee, Bobby, hier agter op my rug is 'n harnas met al die goed vir die reis op. En hier op my nek in die nessie is klein Mila muis. Hallo oom Bobby. Groet klein Mila bangerig. Ons wil nie moeilikheid kom maak nie, sê Katrein. Ons is op pad na ouma Magrieta Muis se huisie toe naby die rivier. Ons neem hierdie goedjies op my rug vir haar, sê Katrein vriendelik. Ek beloof Katrein praat die waarheid oom Bobby. Sê Mila Muis en loer by haar nessie uit. Bobby Bobbejaan begin so lag dat die ander Bobbejane nader staan om te kyk waarom Bobby so lag. My wêreld, Katrein, waarom sê jy nie so nie? Ja, jy en Mila lyk te komieklik saam. Ek het nog nooit van 'n dier met 'n harnas op sy rug gehoor nie, sê hy en wil net weer begin lag. Ek dink nie dit is snaaks nie, Bobby. En klein Mila wat op my rug ry, is nog minder snaaks. Julle klomp Bobbejane dra maar ook julle kleintjies op julle rug en onder julle mage, sê Katrein en help vir klein Mila af. Ek is so jammer, Katrein. Ek het nie bedoel om met julle die spot te dryf nie. Maar kom gerus nader, julle is baie welkom by ons. Wat kan ek vir jou doen, ou ramkat? Vra Bobby. Katrein wil haar net weer vererg. Dankie vir jou gasvryheid, Bobby. Onthou maar gerus, ek is nie 'n ramkat nie, ek is 'n dame. Katrein is 'n meisienaam en klein Mila Muis is 'n dogtertjie. Ag nee, sê Bobby en maak sy gesig toe met sy hande. Dit was nou baie lelik van my. Ek vra groot om verskoning. Kom asseblief nader, julle is seker baie moeg al. Ons is, sê Mila. Maar ons wil nie hier bly nie, oom. Ons wil net iets eet. Ons het ons eie padkos saamgebring, sê Mila. En as ons net 'n bietjie kan rus, sal dit ook gaaf wees, sê Katrein. Maar natuurlik kan julle. Kom, stap saam met my, dan wys ek vir julle 'n lekker plekkie waar dit veilig is en julle lekker kan rus, sê Bobby en stap vooruit. En julle klomp Kransburgers, pas ons gaste op. As daar vandag iets met hulle gebeur, is julle Bokveld toe. Hoor julle my? Boham! Die Bobbejane spring almal daar weg en klouter teen die bakkrans uit om seker te maak niemand kom nader nie. Baie dankie, Bobby, sê Katrein. Ons waardeer julle gasvryheid. Toe Katrein en Mila by die plekkie kom waar hulle lekker kan eet en rus, sien hulle dit is 'n vlak grot. Die mooiste varings en mos groei in die rotsskeure en die krake, en die soetste bergwater drup drup in 'n poeltjie water. Nadat hulle afgepak het, het hulle gou lekker geëet en van die koel bergwater in die poeltjie gedrink. Toe raak hulle lekker vaak. Klein Mila het tussen Katrein se warm pelshare ingeklim en was sommer gou-gou vas aan die slaap. Toe hulle 'n rukkie later wakker word, voel hulle sommer baie beter en uitgerus. Sjoe, Katrein, ek het nou darm baie lekker geslaap. Ek het sommer gedroom van Mamma Mia en Papa Willem daar op die plaas. Dit was baie lekker, sê Mila Muis. Dit is goed, Mila, sê Katrein. Help my gou om hierdie harnas weer op my rug te kry en vas te maak. In 'n japtrap was die harnas vas en groet hulle vir Bobby en die ander Bobbejane. Baie dankie, Bobby. Dit was regtig gaaf van jou om ons te help, sê Katrein. Ag, dit is 'n baie groot plesier. Kom gerus weer as julle hier verbykom op pad terug plaas toe, nooi Bobby vriendelik. Veilige reis verder vir julle. En daarmee is Katrein en klein Mila muis weer op pad. Ek is seker ons sal vanaand by ouma Magrieta muis se huis wees, Mila, sê Katrein. Dit sal lekker wees om vir die eerste keer my ouma Magrieta te ontmoet. Mamma Mia het my al so baie van haar vertel en dat sy 'n baie liewe muis is, sê Mila. Nou ja, toe klein Mila, hou jy nou net mooi vas, want nou kan ek lekker vinnig hardloop. Voordat jy jou oë uitvee, is ons by ouma Magrieta se huis, sê Katrein en gee so 'n hoë sprong reguit op pad rivier toe.